Nou ja, ons begin, so in die nuwe jaar, begin ons met 'n nuwe reeks. Kort reeksie, en ons gee vir verskillende mense geleentheid om gedeeltes van hierdie reeks te bring. En ek dink dit is vir my eintlik 'n voorreg om so iets te doen, want dit is vir ons ook 'n demonstrasie van ons eenheid as kinders van die Here. Dis een van die dinge waarvoor Jesus gebid het, is vir eenheid tussen sy kinders. En hierdie eenheid kan ons ook prakties so demonstreer, waar ons in 5 afleweringe 5 verskillende mense gaan gebruik om hierdie boodskap oor te dra rondom gebed en die belangrikheid van gebed. So, die tema vandag is The Forgotten Gift. Dis nou wanneer ek nie eintlik 'n geskenk verwag nie. Nou wil ek gou by julle hoor. Wie van julle het hierdie Kersseisoen nie 'n enkele geskenk gekry? Kom ons kyk. Het julle nie eens 'n geskenk gekry? Niks. Hulle het besluit om dit nie te doen, so dis hulle eie probleem. Die res van julle het almal geskenke gekry, so ek kan seker maar hierdie hou, nee. Nee. Ek dink daar kan vir julle elkeen 'n geskenkie wees, dit is tot op kyk so. Ja man. Ons gee vir hulle elkeen nou 'n geskenkie, net omdat hulle nie een gekry het vir Kersfees. Daar sien. Amper almal van ons het al een of ander stadium in ons lewe 'n geskenk gekry. Maar as ek nou so rondkyk hier in die gebou, dan lyk dit vir my asof iemand hier 'n geskenk vergeet het. Want hier staan 'n eislike geskenk. En nou wonder ek, wie se is dit? Wie se geskenk kan dit wees? Ek meen 'n mens los mos nie sommer net 'n geskenk wat jy kry daar waar iemand dit vir jou neergesit het nie. Jy vat dit huis toe. Jy maak dit oop. En jy gebruik dit. Stem julle saam? Ja, dankie. En sê nou net, daar's iets waardevol in daai pak. Sê nou net. Miskien moet ons uitvind wat is in. Kom ons vind eers uit, wie sin is dit? Ja, die kom jy gou vir my. Kyk gou vir my. Ek sien daar so 'n rooi kaart, 'n geel kaartjie hier voor. En die voorkant aan die linkseltjie binnekant. Lees net gou vir my, mooi lekker hard. Wat staan op daai geel kaartjie? Dit sê aan God se kind van God. Aan God se kind van God. So, dit is kind van God se geskenk, né? Wie van julle sou dit wees? Is een van julle kind van God? Wat ek gou sien, steek gou op julle hande, wie van julle is kind van God? Die hele lot van julle. Dis jou geskenk daai. Hoekom staan hy nou nog daar? Moes jy hom nie gevat het nie? As jy kind van God is, dan moet jy sekerlik ook dan nou uitvind wat is binne in daai kaart. Ben, jy het jou hand opgesteek, jy het gesê jy is kind van God. Wil jy nie gou vir ons net kyk wat is daar nie? Ek dink dis so 'n rooi papiertjie wat daar aan die agterkant binnekant hang. Kyk dit vir ons, en lees jy gou vir ons, wat is hierdie geskenk? Onbeperkte toegang tot die troonkamer van die koning. Onbeperkte toegang tot die troonkamer van die koning. Mense, as dit onbeperk is, dan beteken dit, daar's nie 'n geskeduleerde tyd nie. Jy kan soveel as moontlik in die troonkamer ingaan. En wie wat beteken dit? Jy kan vir die koning gaan kuier. Jy kan met hom gaan gesels. Jy kan vir hom vra wat jy wil. Dis eintlik 'n koopbewys daai. Dis 'n koopbewys van 'n groot geskenk wat reeds betaal is. Dis 'n uitnodiging. 'n Uitnodiging
om na die koning toe te gaan, net wanneer jy wil, vir jou hele lewe lang, dis tot in ewigheid. Daar's nie 'n beperking op hom nie, dis onbeperk. Jy kan met hom gaan gesels in die troonkamer. En jy kan boonop vir hom vra, net wat jy wil hê. Soveel as wat jy wil hê. Nou, watter kind van God sal so 'n fantastiese geskenk sommer net vergeet? Of verwaarloos? Of net nooit oopmaak nie? En nooit gebruik nie? Dis ondenkbaar. Om die waarheid te sê, as iemand so 'n geskenk nie aanvaar nie, dan is hy dwaas. En nou moet ek teenoor julle erken, ek was ook al soos ou boet van snork, ook nie snork nie, dit sou stel. Ook maar lekker stupid, nee. Die van julle wat ook nie snork nie, kyk nie, sal weet waarvan ek praat, nee. Dis ek. As ek nie hierdie geskenk gaan vat nie, as ek dit nie gaan gebruik nie, dan is ek maar nie lekker. Hoekom? Hoekom sal ons hom nie opeis nie? Hoekom sal ons hom nie oopmaak nie? Hoekom sal ons hom nie gebruik nie? Wat is die redes? Wel, ek is waarskynlik nie die enigste persoon wat nou vandag in hierdie stoele sit, hier rond staan, wat nie my geskenk gevat het. Daar's party van julle wat dalk ook julle persente vergeet het of verwaarloos het. Dis soos daai tool in my garage. Julle weet, ek sny altyd die PVC pype. Ek sny dit met die eystersaag. Wie sny ook hulle PVC pype met die eystersaag? Ja, daar's 'n paartjies. En julle weet wat se gemors is dit nie. Die hele wêreld lê vir ons 'n wit plastiek goedetjies. Dis hoe ek nog al die jare my PVC pype sny. Ja, nou ek sien ek hier op YouTube. Daar's so 'n scare tool affære. En dan maak hulle net so. Geen gemors nie, pragtig afgesny, wonderlik. En eendag sien ek 'n advertensie op TV van so 'n tool. En ek besluit, man, die ding is goedkoop. Ek gaan hom nou koop. Ek wou nog altyd een gehad het, want gedurig deur is daar hierdie gemors en ek sny nooit reguit met daai eystersaag. En ek kry vir my daai tool. Just en toe ek kom, gaan soek ek 'n stukkie pyp. En ek sny, weg man, sny, weg man. Got it. Sit hom daar tussen my ander tools. Nou wag ek. Ek moet nou eendag, moet ek nou pype sny, né? En wraggies, nou die dag. Ek was vroeg in die week, of so einde van laasweek, toe besef ek, maar ek gaan hierdie stukkie pyp nodig hê. Maar hy moet net so lank wees, en ek neem die ding, en ek soek die eystersaag. En net betyds onthou ek, maar ek het mos 'n tool vir die ding. En ek berg die eystersaag aan. Hier is my tool. Ag, en wat 'n plesier. Geen gemors nie, vinnig, net so pragtig gesny. Ek het so goed gevoel. Maar jy weet, ons is dikwels, ons maak dikwels so met gebed. Ons vergeet ons het die tool. Jy het die tool, maar jy gebruik hom nie. Jy soek jou eers besitteld na daai belangrike dokument wat jy iewers geberg het en wat jy nou skielik nodig het. En jy kry hom nergens. En nadat jy oral gesoek het, dan sê my vrou vir my, ja, gebid daaroor. En dan bid ek gou daaroor in wraggies. Dan gee die Here vir my. Hoeveel keer het dit nie al met my gebeur nie? Dat ek elke keer spyt dat ek nie eers gebid het voor ek begin soek het. Ek kan myself baie moeite gespaar. Hoekom sukkel ons altyd eers en ons probeer self in plaas daarvan om eers te gaan en die Here te vertrou vir elke dingetjie, ook die simpel eenvoudige goeders in ons lewens. Hoe werk jou besluitneming? Doen jy al jou navorsing en jy kry al jou feite bymekaar en neem 'n besluit? Of bid jy eers? Bid jy eers voordat jy nog beplan? En dan beplan jy al binne. Meeste van ons doen dit anders. Doen dit verkeerd om. Ons doen alles beplanning klaar en dan bid ons al. Partykeer neem ons besluite en as dinge nie lekker uitwerk nie, dan Here asseblief help.
Dan wil ons hê die Here moet ons uit die verknorsing uithelp. Hoekom werk ons so verkeerd om? Hoekom is ons nie gedurig in die troonkamer nie? Hoekom vergeet ons van hierdie groot geskenk wat ons Vader, die koning, vir ons gegee het? Wat is jou redes? Of verskonings dat jy nie bid? Of nie meer bid? En hoe kan jy verander? Kan jy verander? Kan jy verander in 'n bidder? Is dit moontlik vir jou, 'n gewone mens, om 'n diep verhouding met jou hemelse Vader te ontwikkel? Is dit moontlik vir jou om sy stem te leer ken? En veral in die moeilike tye sy stem te herken? Of dalk is gebed net beskore vir sommige groot geestelike helde in die geskiedenis. Die Bybel sê vir ons in Jakobus 4 vers 2, julle kry nie, omdat julle nie bid. Ja, ek wil nie vandag stil staan by al die redes waarom ons gebede nie beantwoord word. En die is op volgende Sondag sal sy vir ons daaroor inlig. En die term het ons daaroor gesê, nee. Maar kom ons vra eerstens die vraag, waarom bid ons nie? Want jy sien, 'n gebed wat nie gebid word nie, gaan nie verhoor word nie. En as ons bid, waarom bid ons nie meer nie? Want jy sien, as jy 'n bidder word, as jy begin bid, gaan jy baie gou agterkom. Jene, ek kan nie genoeg kry van hierdie storie. Ek kan nie genoeg, ek wil meer bid. As jy begin bid, gaan jy al meer wil bid. Waarom vat ons nie hierdie geskenk? Daar's baie redes, baie redes. Ek het net 'n paar van hulle neergeskryf. En ek gaan net so 10 van hulle vir jou doen. Daar's nog baie hier. Die eerste rede, ek dink nie dis prakties genoeg. Dis hoe party mense redeneer. Nee, luister maar, ons moet dan nou realisties wees en ons moet prakties dink oor hierdie goed. Vergeet nou eers van die gebed, kom ons los hierdie probleem prakties op. Ons dink, gebed kan nie werk nie, dis nie prakties genoeg. Ek het al voorheen dit gebruik, as 'n tweede rede, en dit het nie vir my gewerk. Ja, op grond van jou bietjie probeer in die verlede, en dit het nie vir jou gewerk nie. En nou wil jy besluit vir die res van jou lewe, nee, wat dit werk nie. Party mense se rede is, jy weet, ek kan nie die koning pla met allerlei onbenullighede nie. Jy weet, hy het baie belangrike dinge om te doen. Dit daar's wêreld gebeure, daar's oorloë, daar's ekonomieë van groot plekke soos Amerika, en daar's presidente en goed wat allerlei, daar's staatsgrepe. Nee, nou moet ek met my probleempies na hom toe gaan. Ek is te skaam dat iemand dalk sal sien dat ek iets doen wat hulle dink is belaglik. Dis wat dit is. Ek is te trots om te erken dat daar sekere goed is wat ek nie kan doen nie, en ek het hulp nodig. Ag, en 'n baie populêre ding. Ek het seker ook al gehoor. Gebruik. As ek net tyd gehad. Ek het net nie genoeg tyd nie. Eers dan hulle my dink aan die ouens in die geskiedenis wat vir ons kom vertel. Weet jy, as jy te besig is om nie te bid nie, dan is jy te besig. Jy kan nie bekostig om so besig te raak dat jy nie kan bid nie. En dan sal sommige ouens wat regtig bidders is, vir jou sê, hoe meer ek bid, hoe meer kry ek gedoen. Draai nie. Maar dis een van ons verskonings. Daar's nie genoeg tyd nie. En weet jy, 'n ander ding hoekom ons nie bid nie, is, dit gaan te goed met ons. Ons het nie regtig gebed nodig nie. Ek het alles wat ek wil hê. Ek werk hard, en ek verdien my geldjies, en ek kan koop wat ek wil hê. Nee, ek het nie regtig gebed nodig nie. Sommige sê, weet jy, ek is nie goed genoeg nie. Ek is nie heilig genoeg nie. Ek is nie gehoorsaam genoeg nie.
Hoe kan ek met hierdie sonde in my lewe vir God iets gaan ver? Hy sal nooit my gebede verhoor nie. Nou, nie met my lewe nie. Nou, wat ons? Sommige van ons sê, weet jy regtig wat se woorde om te gebruik? Woorde kom moeilik vir my. Dis so, dan los ek dit van my. En een wat daarbij aansluit is, ek is te skaam om voor mense te bid, want net nou sê ek verkeerde woorde, en wat sal die mense van my dink? Dis te skaam. Dis eintlik hoogmoed. Nergens in die Bybel word daar vir ons gesê dat gebed 'n geskenk is. Jy het geweet. Maar hoe meer 'n mens leer oor gebed en hoe meer jy daaroor lees, hoe meer besef jy, dit is die mees fantastiese voorreg wat God vir sy kinders gee. Dis iets wat hy vir ons gee. Dis 'n uitnodiging wat hy vir ons gee. In Johannes 16 vers 23 sê Jesus, wat julle die Vader ook al in my naam sal bid, sal hy vir julle gee. Wow! Wat jy ook al vra, die Vader sal dit gee. Vra dit in my naam en Vader sal dit gee. Hoekom is daar dan soveel verskonings? Soveel verskonings om nie gebruik te maak van hierdie groot geskenk. Nou, ons kan ingaan op die meriete van elkeen van hierdie verskonings en ons kan gesels daaroor en ons kan debatteer daaroor. Maar uiteindelik dink ek, dit kom neer op 'n totale wanbegrip van wat gebed eintlik is. Die grootste rede waarom ons nie bid nie, is omdat ons nie die waarde van hierdie geskenk besef. Net omdat daar nergens in die Bybel staan dat dit 'n geskenk is, dit beteken nie dat dit nie 'n geskenk is. Kyk, wat is ons verwagting van gebed? Gebed is 'n opdrag, né? Dis 'n opdrag van God. Dis wat ons dink. Dis reg. Dit is 'n opdrag. Ek verwag dat gebed werk gaan wees. Geestelike werk, ja, maar werk. Dis reg. Dis. Ek verwag dat ek moet bid. Dis reg. Ons moet. En dan verwag ons dat ons moet leer bid. Daar is jy ook reg. Selfs die disippels het vir Jesus gesê, leer ons bid. Ons moet leer bid. Maar die laaste ding in ons gedagtes is dat ons dink dit is 'n geskenk. 'n gratis geskenk. En omdat ons nie regtig besef wat gebed eintlik is nie, maak ons allerlei verskonings waarom ons moet bid. Ek dink meeste van die tyd bid ons nie, omdat ons nie regtig besef wat 'n bron van seëninge daar vir ons in bewaring gehou word. Ek weet, stel jouself voor, God het hierdie groot stoorkamer, vol wonderlike, waardevolle, bruikbare geskenke. En hy daai stoorkamer het hy my naam opgeskryf. Dis myne. Niemand anders tussen nie, dis myne. En al wat ek moet doen is om na hom toe te gaan en sê, papa, kan ek dit kry asseblief? En hy maak die stoorkamer se deur oop en hy gee vir my wat ek vra. Dis al wat ek moet doen, ek moet net vra. Maar jy kom nou nooit na hom toe nie en jy vra nooit, jy het geen versoeke nie, jy vra net nooit. Maar jy gaan sit daar een kant en jy kla, ag, dit gaan so swaar. Jy kry jouself so jammer, omdat jy nie vreugde in jou omstandighede kan kry nie. Jy verwyd God vir alles wat met jou gebeur. Maar jy vra nooit. Jy vra nie vir voorsiening nie, want jy kan self voorsien. Jy is die voorsiener in jou huis. Jy vra nie vir krag nie, want jy is sterk genoeg. Jy het nie hulp nodig nie. Jy vra nie vir wysheid nie, want wie verstaan nou my situasie?
Niemand weet hoe ek voel nie. Ek verstaan my situasie die beste. Niemand anders verstaan nie. Jy vra die verleiding nie, want jy weet nie hoe om dit raak te sien. Jy vra nie, want jy weet nie hoe dit klink as God sou antwoord nie. Hoe klink dit wanneer God met jou praat? Jy sal dit nie uitvind as jy nie gaan bid nie. God sit met hierdie stoorkamer vol seëninge wat hy graag vir jou wil gee. Maar jy stel nie belang nie. Hoe hartseer as ons dit alles misloop. Net omdat ons nie bid. In Jesaja 65 lees ons: Ek het my wil geopenbaar aan 'n volk wat nie na my gevra het nie. Ek het my laat vind deur mense wat my nie in die gebed gesoek het nie, vir 'n nasie wat my nie aangeroep het nie. Ek het gesê, hier is ek. Hier is ek. Dis hoe groot God se genade is. Selfs al soek ons nie na hom nie, kom hy, en hy kom openbaar homself aan ons, sonder dat ons dit verdien. En hy aanvaar ons as sy kinders. Maar hoe reageer ons op hierdie groot liefde en genade van God, wat hy so uitstort by ons? Hoe reageer ons? In vers 2 lees ons: Ek het gedurig my hande uitgesteek na 'n opstandige volk wat 'n pad geloop het wat nie goed is nie, wat hulle eie kop gevolg. Hierdie volk beledig my gedurig in my gesig. Hulle bring soos heidene offers in tuine en brand wierook op hulle altare. Dis wat die volk van God gedoen het, nadat hy uitgereik het na hulle en gesê het, hier is ek, hier is ek. Ons sal ons eie manier vind om dit te doen. God steek sy hande uit na ons. En hoe reageer ons? Reageer ons deur sy liefde in gebed te aanvaar? Of ignoreer ons dit? Verwerp ons sy uitgesteekte hande? In Johannes 5 vers 14 sê, en nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor, as ons enigiets volgens sy wil vra. Hoe reageer jy en ek op hierdie uitnodiging om met vrymoedigheid na hom toe te gaan? Hoe reageer ons? En nou moet ons onthou, gebed is nie net altyd om te gaan sodat jy iets kan kry nie. Gebed is nie net om te gaan vra die hele tyd nie. Gebed is om in die teenwoordigheid van jou Vader tyd deur te bring, te gesels, te luister. Ons noem dit sommer kuier. Hoe dikwels kuier ons by ons Vader? Die laaste boek wat ek gelees het in 2025 was 'n boek oor gebed. Dit was A.W. Tozer se boekie Going Higher with God in Prayer. Ja, ek het al so baie boeke oor gebed gelees, dat ek teen hierdie tyd seker nou al alles moet weet oor gebed. As ek dit net afskan hou. Maar nou ja, gelukkig is ek nie enigste een wat struggle daarmee nie, nee. Maar ja, ek dink is goed. Ek dink is goed dat ons ten minste so eenmaal 'n jaar 'n boek lees oor gebed. Maak nie saak hoeveel jy al gelees het oor gebed. Al het jy al 50 boeke oor gebed gelees, lees elke jaar ten minste een boek oor gebed. Nie sodat jy meer hoef te leer nie, maar sodat dit jou kan inspireer om meer te bid. Want dis wat hierdie boeke aan 'n mens doen. Dis wat hierdie boekie weer eens in my lewe gedoen het. Hy het my geïnspireer om meer te bid. Wie die eerste sin op die eerste bladsy van die eerste hoofstuk begin Tozer met hierdie woorde:
the most important aspect of the Christian life is prayer. Maak 'n nota. Onthou. Op dieselfde bladsy skryf hy, it is experiencing the awesome presence of God. Dis wat gebed is. Experiencing the awesome presence of God. As jy dit nog nooit beleef het, begin net bid. En op die volgende bladsy staan daar, prayer is first of all access to God. Toegang tot die troonkamer. Dis wat gebed in die eerste plek is. En dan volg dit op met, we have to understand that the closer we get to God, the farther away we are from the world. As ons maar net dit wil besef. Want mense, weet jy, ons struggle so met hierdie wêreld. Ons is so vasgevang in hierdie wêreld en in sonde in hierdie wêreld, dat ons dink, hoe gaan ek ooit hier uitkom? En ons struggle, ons probeer hierdie kant, en ons probeer daar, en ons kry net nie oorwinning nie. Wat staan daar? We have to understand that the closer we get to God, the farther away we are from the world. In gebed kom ek nader aan God. En hoe meer tyd ek in sy teenwoordigheid spandeer, hoe minder hou vas die wêreld op my. As jy wil oorwinning kry oor sonde in jou lewe, as jy die greep van die wêreld op jou het, wil afbreek, kom net nader aan God. Kom meer in sy teenwoordigheid. Ek sê altyd, hoe kan jy sonde doen terwyl jy bid? Ek weet 'n mens kan, as 'n mens met die verkeerde gesindheid bid, as jy selfsugtig is. Maar jy kan nie gaan staan en steel terwyl jy bid. Can you imagine that? Nee. Bid. Dit sal jou weghou van die sonde wanneer jy worstel. En dan lees ek nog 'n ding hier daar. Hy sê, prayer is not merely a process or a program, but a sacred and holy activity. Is dit hoe ons gebed sien? Of is dit hierdie dreary duty? Nee, dis a sacred, holy activity. Dink so oor gebed. Volgende keer wanneer jy gaan bid, dan dink jy, ek gaan nou 'n heilige ding doen. Ek gaan nou so 'n ding doen wat so anders en absoluut anders as die wêreld is. Nergens in die wêreld doen ons dit nie. Ons bid nie tot ons baas nie. Ons bid nie tot ons werk nie. Nee, daar's net een persoon tot wie ons bid en dit is God. Wanneer ek besig is met dit, is ek besig met 'n heilige ding. En dit het my laat dink. Besef ons regtig wat gebed is. Weet jy hoe dit voel? Wanneer jou kinders nie meer by jou kom kuier, weet jy hoe voel? Nie meer 'n behoefte het om met jou te gesels nie. Nooit meer hulle lewens met jou deel. Maar sommige van julle nie weet hoe dit voel. Vir 'n ouer is dit net so erg soos wanneer jou kind sterf. En eintlik wil ek sê dis erger. Dis erger. Want die kind wat gister nog met jou gesels het en wat vandag dood is, wou gister met jou gesels. Hy wou na jou luister en tyd saam met jou deurbring. En 'n kind wat wou is 'n kind wat jou regtig liefhet. Maar as my kind nooit meer tyd saam met my wil spandeer, daai kind my nog regtig lief. Nog enigstens lief. God gee vir ons geskenke omdat hy lief is vir ons. Hy red jou en hy gee vir jou die ewige lewe
omdat hy jou eerste lief gehad het. Nog voordat jy enigszins iets goed kon doen, nog voordat jy dit kon verdien. En hy nooi jou om tot hom te nader. In die troonkamer in te kom en te vra net wat jy wil. Met hom te gesels, net wanneer jy wil. Soveel is wat jy wil. Net wanneer jy wil. Het nie nodig om afspraak te maak nie. En dit herinner my gister met my dogtertjie. Terwyl ons op pad was na Tannie Maggie toe om vir haar nagmaal te gaan bedien, en sy kan nie vandag nie wees nie. Toe vra sy vir my, terwyl ons so op pad is, papa, wat dink jy van hierdie digital art? Ek sê vir my kind, ek kan nie nou daarna kyk nie. Ons is op pad, ons gaan nou ry. Dis iets wat jou hemelse Vader nooit sal doen. Hy is nooit te besig vir jou nie. Ek was te besig om daarna te kyk. Net nou, toe wil sy weer vir my dit wys. Nou, ek het al 'n bietjie daarna gekyk, maar dit is great, dit is nice. Maar sy wil by daaroor gesels. Dan sê ek vir haar, ek moet nou fokus op die erediens. God het nooit nodig om op iets anders te fokus nie. Hy kan altyd na jou luister. Hy is altyd beskikbaar. Hy kan altyd sy volle aandag aan jou gee. Besef ons wat dit vir ons beteken? Wow. Hy gee vir ons daai uitnodiging, omdat hy vir jou lief het. En daar is nog baie meer geskenke wat hy vir ons gee, alles omdat hy lief is vir ons. Maar hoe wys ons vir hom dat ons vir hom lief is? Kom ek vra die vraag bietjie anders. As jy vir een van jou kinders 'n geskenk gee, iets kosbaars, iets nuttigs, en jou kind kyk die geskenk so en hy sê, ag nee, ek sal vir myself doen, dankie. Gaan jy voel dat, my kind het my so lief? Natuurlijk nie. Of hulle van die geskenk, van die huis toe, maar toe jy eendag daar gaan kuier, dan sien jy die geskenk staan nog steeds daar. Is nog eens opgemaak nie. Waardeer hulle dit? Dink nie so. Of dalk is hy al opgemaak, maar jy kan sien, hy is nog nooit gebruik nie. Hulle besef nie, wat so fantastiese ding jy vir hulle gegee het, wat hulle lewens soveel makliker kan maak. Jy voel nie asof jou kind jou geskenk waardeer nie. Maar een ding wat jy weet is, hulle besef nie die waarde daarvan. Wat doen jy met die geskenke wat God vir jou kom gee? Jy het die geskenk van verlossing ontvang, jy het dit gaan vaar, jy het dit gevat, jy het dit oopgemaak. En dit is wonderlik, jy het die ewige lewe. Yes. Maar God wil nie net vir jou die verlossing gegee het nie. Hy wil baie meer vir jou doen. Hy wil 'n verhouding met jou hê. Hy wil jy moet in sy troonkamer en kom en nog baie meer ontvang as net verlossing. God wil nie net vir jou die ewige lewe gee nie. Hy wil 'n verhouding met jou hê. 'n Verhouding waar jy hom vertrou met alles. Hoekom vat jy nie die uitnodiging? Hy wil hê jy moet hom nie net vertrou om jou te verlos nie. Hy wil hê jy moet hom vertrou met jou hele lewe. God is goed genoeg om jou te verlos, maar jy sal vir die res sorg. Is dit hoe ons dit leer? Nee. Vertroue op God strek deur jou hele lewe. Dit sluit elke dingetjie in jou lewe in. So, hoe dikwels gesels jy met God? Net wanneer dit sleg gaan? Net wanneer jy iets wil hê wat jy nie self vinnig kan kry nie? Gesels jy soms met God oor hom? Of is jou gesprek met hom altyd gevul met jouself? Dink 'n bietjie daaroor. Gesels jy soms met hom net om vir hom te sê dankie? Sonder die idee, ek moet nou eers iets gaan vra, maar voordat ek iets kan vra, moet ek nou eers dankie sê.
Want ek weet, as ek nie dankie gesê het vir die vorige goed nie, hoe gaan ek nou weer vir mense gee? So ek sê eintlik maar net dankie sodat ek iets kan kry. Ons moet ons harte ondersoek en onsself afvra, as ek regtig dankbaar. Wanneer ek vir hom dankie sê ek dankie sodat ek iets kan kry. Hoe dikwels vertel jy vir hom dat jy hom bewonder, dat jy hom liefhet. Maar luister, as 'n mens God wil bewonder nie, dan weet wie hy is. Waarvoor bewonder jy God? Ken jy hom goed genoeg sodat jy vir hom kan sê waaroor jy hom bewonder? Die eerste boek wat ek in die nuwe jaar gelees het, was 'n Kersgeskenk vir my kinders. Was nie 'n boek oor gebed nie, maar in die laaste hoofstuk van daai boek skryf hy oor wat die belangrikste ding is in 'n mens se lewe. En dit is om te you guessed it. Wow, julle is skerp vanmôre. Dis om te bid, ja. En in daardie hoofstuk gee hy eintlik vir ons baie waardevolle riglyne om baie meer doelgerig te bid. En dis nie goed wat vriend is nie, dis nie goed wat ek vir die eerste keer gehoor het nie, maar dit my weer herinner daaraan. En jy het dit al ook van tevore gesien en gelees. En jy doen dit waarskynlik. Ons doen dit later dan so outomaties, sonder om eers weer te dink. Maar hy gebruik 'n akroniem, wat jy sal herken. Die akroniem is ACTS, soos in handelinge. ACTS, maar dit gaan nie werk in Afrikaans nie, so ek wil dit verwys dit vir in Engels. ACTS herinner ons aan 4 aspekte van gebed. 4 dinge wat in ons gebed verweef behoort te wees. Nie noodwendig altyd in elke gebed nie. Hier is die wette nie, dis nie gereëls en regulasies vir gebed en om effektief te bid, moet jy dit bid, anders dan gaan die Here jou nie voel. Nee, dit gaan nie daaroor nie. Hierdie is riglyne wat ons kan volg. Die eerste, die A staan vir adoration. Om God te bewonder. Ons kan dit ook aanbidding noem. Ons aanbid hom vir wie hy is. Hoeveel adoration is daar vir die karakter van God, vir wie hy is. Die tweede een is confession. Gewoon, die een ken ons goed, he. Maar ons moet kort na die Here toe gaan. Ons sê, ag Here, ek bely weer. Ek bely my sonde. I'm confessing my sin. Ek het weer droog gemaak, Here. Ek was te hastig. Ek het nie na U geluister nie. Ek was ongeduldig. Ag, daar nie verkeer. Asseblief, Here, vergewe my. Die derde een is die T vir thanksgiving. Ag, natuurlijk. Ons kan nie anders as om, wanneer ons die Here bewonder en hy het ons sonde vergewe, hoe kan ons dan nie vir hom sê dankie? Maar dan kan ons vir hom dankie sê vir alles. Thanksgiving. Dit moet deel wees van ons hele lewe, gedurende 'n lewe van dankbaarheid leef. Maar dit moet uitkom in ons gebed, in ons gesprek met God. Hierdie is praktiese riglyne wat jy kan gaan toepas as jy dit nog nie doen nie. Dit help ons om makliker te bid. Onthou hierdie 4 goed in jou kop en jy gaan in die openbaar makliker bid. Die laaste een is die S vir supplication. En supplication is om voorbidding te doen. Vir jouself, te vra vir goed. Vir jou familie, jou gesin, jou kinders, jou ouers, jou vriende, jou kollegas en jou kerk. Hoeveel bid ons vir hierdie mense rondom ons? Hoeveel bid ons vir ons omgewing? Here, hierdie ouens in die straat af. As jy nou 'n prayer walk wil doen, ons kon nou nie vanoggend so lekker loop nie, maar ons het die buitekant gestaan en bid. Maar as jy 'n prayer walk wil doen, dit herinner jou aan waar jy loop, wie's daar in hierdie straat. Gaan stap 'n bietjie in jou straat af. Hierdie mense wat hier bly. O, dis die Botas. Ja, Here, ek bid vir hierdie Botas. Ek weet nie wat is in hulle situasie nie, maar bid vir hulle. Ek het al gehoor daar kom sulke geleide weer, dit klink soos balance of something. Maar asseblief Here, hulle huwelik. Partykeer plaas die Here dit in jou. Jy voel net jy wil bid vir hierdie spesifieke ding vir hierdie spesifieke mense.
Jy weet nie altyd waar dit vandaan kom nie, dis die Here wat vir jou dit op die hart lê. Bid. Moenie sê, ag, dis seker maar net my snaakse idees. Bid vir die mense. Jy weet nooit wat hulle nodig het nie, maar die Here weet. En hy gebruik jou juist daarvoor. In elk geval, ons kan nog lank daaroor ingaan. Hierdie is van die mees essensiële elemente in gebed. Werk dit in jou gebed moet gemakkeliker word. Dit word later aan so deel van jou gebed dat jy nie eens meer hoef te dink daaroor nie. Jy doen dit outomaties. Jy het regtig nie enige verskoning om te bid nie, want as jy jou Bybel lees, sal jy baie gebede sien. Daar's baie gebede in die Bybel. En as jy dit lees en jy kom agter, "Oh, hier's 'n gebed." En ek vind so aanklank met dit wat Dawid nou bid. Maak dit jou eie. Bid dit asof dit jy is wat dit bid. En sê dit vir die Here. So maklik is dit om te bid. So lees ek jou Bybel. Ons het nie verskoning nie. Natuurlik, die een gebed in die Bybel wat ons almal behoort te ken, almal van gehoor het ten minste, is die Onse Vader. Ja, almal van ons weet hoe klink die Onse Vader. Dis die modelgebed. Dis die gebed wat Jesus gebruik het om sy disippels te leer bid. Hy het nie vir hulle 'n rympie geleer nie. As hierso is julle gebed wat julle moet bid. Bid dit en as jy kyk. Ja. Hy het dit vir ons, hy het vir sy disippels gegee, jy's een van hulle, sodat dit kan dien as 'n riglyn waarvolgens ons kan bid. Volg die patroon van daai gebed. En jy weet jy mis nie iets nie. En om jou te help, het Daniel vir ons blaadjies gedruk en dit lê daar agter op die toonbank. Die dik pakkie is die Afrikaanses, die dun pakkie is die Engelses. So jy het ook nie verskoning dat jy nie verstaan, right? Jy verstaan dat jy vir my nie, maar dat there's English blaadjies there and there's Afrikaans blaadjies. So take an English one if you're English and take an Afrikaans one if you're Afrikaans. So, dit gaan jou 'n riglyn gee om die Onse Vader te gebruik in jou gebed en werk dit in. Dis riglyne wat jy kan toepas met jou eie woorde. Jy hoef nie die woorde van die Onse Vader net so te herhaal. As jy nie bid nie, is dit jou keuse. Jy kies of jy die Vader wil lief hê en of jy sy liefde wil verwerk. Want dis waarop biddeloosheid neerkom. Hy het reeds gekies om jou baie lief te hê. En hy wil hê jy moet bid. Hoekom? Hoekom wil hy hê jy moet bid? Die antwoord kry ons in Johannes 16 vers 24 en hy skep die slides nie. Johannes 16 vers 24. Jy gaan hom moet onthou. Of jy gaan 'n nota moet maak daar. Johannes 16 vers 24. Bid en julle sal ontvang. O, daar's 'n belofte. Hoekom? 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 Hier kom dit. Sodat julle blydskap volkome kan wees. Dis hoekom ons bid. Want God wil hê dat jou blydskap, jou vreugde volkome moet word. En ek kan vir jou waarborg, hoe meer jy bid, hoe meer sal jy dit beleef. Blydskap. Ek wil nie dink, dit gaan maklik wees in die begin. Ons het 'n vyand, mense. En daai vyand sal alles in sy vermoë doen om te verhoed dat jy bid. Hy sal dit vir jou so onsmaaklik maak as wat hy kan. Hy sal al wat 'n ding is laat gebeur sodat jy net nie moet bid nie. Nou die dag sê iemand vir my, vanaf ons hierdie commitment gemaak het teenoor die Here, gaan alles verkeerd. Jy moet dit verwag. Maar hou aan. Moenie ophou nie. Hou aan. Die deurbraak sal kom. Hou aan, vertrou op die Here. Sê vir hom wat jy ervaar. Vertel hom alles wat jy beleef. Moet net nooit ophou bid. Jou vreugde, jou blydskap sal volkome word. Mense, en dit bring ons by die nagmaal.
Wat is die nagmaal? Ja, die nagmaal is 'n herinneringsmaaltyd, nee. Dit herinner ons aan dit wat Jesus gedoen het. En wat het Jesus gedoen? Hy het sy liefde aan ons bewys. Op seker die most amazing way ever. Deur in 'n kruis te sterf, deur sy bloed te stort, deur sy liggaam tot die dood af te gee, het hy sy liefde vir jou kom bewys. Hy het namens jou, in jou plek daar gesterf. En dit herinner ons aan wat Jesus gedoen het. Maar dit is nie net 'n herinneringsmaaltyd nie. Hierdie is 'n liefdesmaaltyd. Want hierdie is 'n demonstrasie van Jesus se liefde. Dit herinner ons aan die manier waarop Jesus sy liefde aan ons kom bewys het. Dis wat die nagmaal doen. Ja, die nagmaal doen nog ander dinge ook. Die nagmaal is onder andere verkondiging. Met die nagmaal verkondig ons wat Jesus gedoen het. Ons verkondig sy liefde. Maar die liefde bly die heeltyd sentraal in hierdie nagmaal. En daarom moet hierdie nagmaal jou vandag ook herinner daaraan dat God jou verskriklik liefhet. Dat hy vir jou geskenke gegee het. En dat hy wil hê jy moet die geskenk vat. En wanneer jy die geskenk vat en oopmaak en gebruik, dan bewys jy jou liefde vir hom. Dis 'n herinnering dat ons dit moet vat. Vandag gaan jy 'n broodjie vat. Jy gaan 'n glasie druiwesap vat. En nou wil ek ook myself in die rede val. Hierdie druiwesap wat hier is nie sommer net gewone druiwesap. Hierdie druiwesap, nee, dit is nie alkohol nie. Hierdie druiwesap is homemade. Ja. En Tannie Louisa het dit self gemaak. Baie dankie Tannie Louisa. Dit is vir ons 'n voorreg om vandag jou handewerk ook te kan gebruik in ons nagmaal viering. Dit proe nie soos gekookte druiwesap nie. Hierdie is genuine druiwesap. So mense, wat 'n liefdesgeskenk van Tannie Louisa af vir ons. Ja, dit kom nie by die groot geskenk wat Jesus vir ons gegee het. Maar dit is vir ons simbolies daarvan. So wanneer ons dit vat en ons gebruik dit, dan dink ons daaraan dat ons Jesus se liefde vat, maar dit herinner ons daaraan dat ons op ons liefde vir hom gaan gee. En die belangrikste en grootste manier hoe jy dit kan doen, is om gehoorsaam te wees in gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat U seun gegee het. U kosbaarste gegee vir ons. Ons wat dit vergeetlik verdien het. Here, dit is vir ons 'n simbool van U liefde. Dit is hoe lief U vir ons gehad het. Dat U bereid was om die grootste prys te betaal, om ons terug te koop. En help ons dan nou, om te leef, vanuit hierdie oorwinning wat U vir ons behaal het. U het die dood oorwin, want U het nie net gesterf nie, U het ook opgestaan uit die dood uit. En omdat U die dood oorwin het, is ons saam met U ook oorwinnaars oor die dood. En het die dood nie meer hou vas op ons nie, is dit nie meer vir ons 'n verskrikking nie. Dankie, Here, dat ons niks meer hoef te vrees. Dat ons laaste vyand, die dood, ook oorwin is. Ons bid dit in die wonderlike naam van ons almagtige Koning, Jesus Christus. Amen.